Goeiedag. Jy weet, ek het sekere spore wat ek elke dag volg. Party van hulle is nogal gerieflik en gemaklik, soos my oggendroetine. Ek het 'n staan op en dan het ek iets wat ek doen en dan sit ek die ketel aan en dan doen ek die volgende ding en dinge gebeur so in 'n ry. En as ek afwyk van daardie roetine, dan kan dit my dag omvergooi, want teen die tyd wat ek in die voertuig klim om te ry, het ek skielik 10 minute verloor. So daardie spore werk vir my. Dit hou my op die regte pad en dit hou my laat my lewe so 'n bietjie georganiseerd en bepland is. Maar dan is daar ander spore wat ek ry. Daar's spore wat ek elke dag ry op my pad werk toe. En partykeer is daardie spore lekker en gemaklik. Weet presies waar om in die gras te ry, waar is die hobbels in die pad, waar is spoedhobbels, waar is robotte, al sulke dinge. Maar dan kom daar dinge wat 'n invloed het op my spore, soos die voortdurende reën. En skielik begin die pad anders lyk. Skielik is daai spore wat ek nou dag na dag ry, raak bietjie glibberig en glad. Party van hulle raak bietjie uitgetrap. Party van hulle raak sodat ek voel my voertuig se maag so begin skuur as ek in die spore bly. Weet jy, ons almal se lewens is veranderlik. En ons kan nie altyd dieselfde spore bly ry nie. En op 'n dag moet ek evalueer en sê, goed, hoe gaan ek hierdie hanteer? Watter van hierdie spore moet ek in bly? Watter is goed en reg? Watter is vir hierdie oomblik ongemaklik? Is daar 'n ander pad wat ek moet vat? Is daar 'n tyd lank wat ek moet besluit, hey, ek gaan nie hierdie pad vat nie. Hierdie spore is te diep, iets werk net nie reg uit nie. Iets gaan gevaar inhou, iets gaan my seermaak. Of is daar 'n plek wat ek dan moet sê, sjoe, hierdie is die bekende spore, maar ek het dalk tyd geword dat ek effens 'n ander roete moet volg. Het ek nie heeltemal pad verander nie, maar dat ek net bietjie meer na regs hou, bietjie meer na links hou. Somtyds moet ons net herëvalueer en kyk waarheen is ons op pad. So kyk bietjie vandag, waarheen lei jou spore? Waar moet jy bly? Waar moet jy 'n nuwe pad ry? Mooi bly.